Goeiedag gemeente en baie welkom by nog 'n ander erediens van NG Universiteitswoord. Dit is vir ons baie lekker om jou op so 'n digitale manier te kan ontvang vandag. En ons hoop dat jy 'n geseënde Paastyd gehad het saam met jou naastes, soos wie jy dit ook kon gevier het. Mag jy sommer met nuwe opgewondenheid hierdie tyd waarin ons dan nou inbeweeg met die wete dat die Here ook opgestaan het vir my en vir jou kan ingaan en daardie vreugde en daardie oorwinning in jou hart en in jou gemoed saam met jou dra ook elke dag. Ek wil jou sommer graag net herinner dat as jy wil weet wat aangaan by die gemeente, gaan kyk asseblief na ons sosiale media op Facebook en op Instagram of gaan na ons webwerf om al die inligting daar te kan kry. Jy kan ook daarna toe gaan om dan nou juist ook die Here te kan dien met jou offergawe. Nou vriende, kom ons begin. Ek nooi jou uit om vir 'n oomblik sommer so diep asem te haal daar waar jy is, om jouself in te stel vir dit wat die Here ook nou met ons gaan doen en hoe hy met ons gaan werk deur sy woord. En soos wat ons dit dan nou gaan doen, herinner onsself ook aan wie ons aanbid. Op die skerm gaan nou 'n paar sinne verskyn en jy is welkom dit sommer saam met my dan nou ook hardop te bely. En ons begin ook dan nou hierdie erediens met die belydenis dat Jesus die Here is. Dis die rede hoekom ek en jy hier is. Dis die rede hoekom ek en jy besig is en doenig is met die verskillende maniere hoe ons die Here ook aanbid. So sê saam met my die woorde: Jesus is Here. Vriende, daar waar jy ook mag wees dan ook vandag, maak Here ook 'n belofte dat hy ook daar teenwoordig is en daar met jou is. En daarom kom ons herinner onsself aan hierdie belofte dat die Here teenwoordig is waar ons leef elke dag, deur om te sê, Jesus is hier. En dan reageer ons dan op hierdie uitnodiging van die Here ook, waar hy sê dat ons in hom kan rus, in sy wese, in sy teenwoordigheid kan wees, en dit wat in ons harte aangaan en ons gemoedere leef, dat ons dit met hom kan deel. Kom ons reageer op hierdie uitnodiging van die Here, as ons daar hardop sê, kom ons rus in hom. Ek wil jy uitnooi om sommer stil te word daar waar jy dan verder is, om 'n oomblik te neem om in die Here se teenwoordigheid 'n bietjie te reflekteer. Jy kan stil word met hierdie volgende asemgebed wat dan nou gaan verskyn op die skerm, en soos wat jy inasem, sê in jou gedagtes, U Gees is in my. En soos wat jy uitasem, in U hande gee ek myself. Kom ons word stil vir 'n oomblik. Amen. Gemeente, ek nooi julle uit om vanoggend saam met my deel te neem aan 'n skuldbelydenis wat ons dan nou gaan doen. En wanneer ons 'n skuldbelydenis doen, dan doen ons dit natuurlik met die wete dat ons as mense feilbaar is, dat ons partykeer tekort skiet en dat ons maar vanuit ons omgaan en optrede met die wêreld en ander mense wat elke dag vir ons pad kom, skuldig is aan die sondes van hierdie wêreld. Maar daarom is daar 'n geleentheid in 'n liturgie waar ons voor die Here kan kom en ons eie skuld, ons klag kan bring na die Here toe. Ons skuld kan kom bely voor hom, wat gevolg word dan nou natuurlik altyd deur 'n genadeverkondiging van die Here waar hy ons vryspreek. So kom ons kyk dit dan nou saam met mekaar. Op die skerm gaan verskyn waar ek voorgaan en dan twee gedeeltes wat julle as gemeente sommer hardop kan sê daar waar jy vandag ook op mag wees. Kom ons begin dan nou met hierdie kort skuldbelydenis. Ons het swaar gesondig met wat ons gedoen het. Vergewe tog nou ook ons oortredings, Here. Waarlik, ons was baie dwaas. Vergewe ons sondes. Vriende, wat so wonderlik is dat na 'n skuldbelydenis of 'n skuldbelydenis dat dit altyd gevolg word deur 'n genadeverkondiging, waar die Here dan nou kom en self praat en vir ons kom vrymaak van dit wat gebroken en stikkend en swaar en lelik is van hierdie wêreld. Met die doel natuurlik daaraan, dat ons vanuit hierdie genade dan weer kies om te lewe en omgaan met die wêreld daarbuiten. Hoor wat sê hy vir ons in Romeine 5 vers 1, as hy sê, God het ons dan nou vrygespreek, deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons sluit ons oë en dan bid ek vir ons. Ja, onse Vader, dankie vir 'n geleentheid soos hierdie waar ons kan kom eerlik en opreg en voor U kan kom bely en sê, Here, ons weet ons skiet tekort. Here, ons weet ons volg nie altyd U wil nie. Here, ons weet ons is ongehoorsaam aan U wet en aan die manier hoe U wil hê ons elke dag moet leef. Maar Here, dankie. Dankie dat U die een is wat na ons toe kom en ons kom oorweldig met U genade, met U liefde, met U vrede en nog meer, Here, met U vergifnis.
En daarom is dit my opregte gebed, Here, dat wanneer ons ons skuld bely het en weer opnuut vandag hierdie genade van U af ontvang het, Here, dat ons dit vir onsself sal toeëien en sal toelaat, Here, dat U genade ons lewens weer opnuut kom transformeer, ons gedagtes kom verander, ons harte sal aanraak, sodat ons vanuit dit kan leef elke dag. Here, en wanneer ons dan ook na U woord gaan draai, wat ek glo ook vir ons iets hiervan beklemtoon, lei ons ook daarin. Versterk dit in ons wesens, Here. Mag dit ons gedagtes vul, om te kan leer, te kan wees, te kan inoefen, hoe U wil hê ons elke dag moet lewe, opreis, saam met U, gehoorsaam, Here, agter U aan. En daarom vra ons nou, Here, spreek, U kinders luister. Amen. Nou vriende, ek wil vir jou vra om jou Bybel sommer saam met my oop te maak en dan lees ons vandag uit Efesiërs 2 uit. Die woorde sal ook op die teksvers sal ook op die skerm verskyn. So is welkom daar te volg, maar as jy dalk jou foon naby jou het of jou Bybel naby jou het, maak oop by Efesiërs 2. Dan lees ons die eerste gedeelte, die eerste perikoop van vers 1 tot by vers 10, dan nou saam vandag. Die opskrif daar is lewe uit die dood en dan skryf Paulus vir ons die volgende. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die forse van onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is, en die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouens vroeër ook almal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur sou ons net soos die ander mense deur God gestraf moes word. Maar, en hierdie is 'n groot maar, God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ons ook in die tye wat nou kom sal laat sien hoe geweldig groot sy genade is deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself uit nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Vriende, ek lees net vandag vir ons tot daar. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek is mal oor 'n goeie movie of 'n goeie series. Nou ek weet nie wie van julle ook daarvan hou om iets te binge nie, of om stories te kyk, of regtig goeie stories te kan kyk, wat jou amper so half intrek en opgewonde maak oor dit wat op die skerm gebeur. Vir my is 'n goeie storie een wat die vermoë het om jou so in te trek in daardie storie en dat jy nader op die punt van jou bank of jou stoel sit en dieselfde emosies ervaar as wat die karakter op die storie doen. So kom ons gebruik gou vir 'n oomblik ons verbeelding. En ons leef onsself net so vir 'n oomblik in hierdie volgende paar scenario's in. Die eerste een. Jy bevind jouself as karakter in 'n scary movie. Dis donker, dit sneeu buite die huis waarin jy is, en jy hoor voetstappe op die houtvloer wat nader en nader kom. Jy hardloop by die trappe op en gaan sluit jouself toe in jou kamer. Jou nekhare begin so rys, en dan hoor jy weer, die voetstappe kom al hoe nader, en ewe skielik stop dit voor jou kamerdeur. Kom ons verbeel onsself in 'n volgende scenario in. Jy is 'n karakter in 'n romcom. Jy loop so tussen die strate van New York, met duisende mense wat om jou besig is om te loop, en die sypaadjie is vol van mense. En daarvoor sien jy iets. Sien jy iemand? Dis asof tyd ewe skielik stil staan en daar hierdie hemelse oomblik aanbreek waar jy vir hom of haar van agteraf sien. Daar draai die persoon om en in die skare tussen al hierdie duisende mense maak julle twee met mekaar oogkontak. En daar breek 'n glimlag, die mooiste glimlag op sy of haar gesig uit,
soos wat sy vir jou raak sien. Hoe laat dit jou voel? Kom ons ervaar nog 'n laaste scenario waarin jy jouself nou moet inleef met jou verbeelding. Jy's 'n karakter in 'n superhero movie. Jou woonstelkamer het aan die brand geslaan, jy was vasgevang in die kombuis en daar is geen manier hoe jy nou kan uitkom nie. Stadig maar seker begin die beeld van jou oë al hoe dowwer en dowwer word. Jy lê op die vloer en net voor jy die oë toe gaan, lyk dit vir jou asof iemand deur die voordeur bars. Jy word wakker in die hospitaal. Jy vra vir die persoon langs jou, wat langs jou bed sit, wat het gebeur? En al wat hulle kan sê is, jy was gered gewees uit die kake van die dood. Nou vriende, 'n storie doen nogal iets aan 'n mens. Jy het die vermoë om jou so te kan intrek dat jy jouself daarin kan raak sien en dat jy jouself in daardie karakter se skoene kan plaas. Vriende, terug by die teks wat ek en jy dan nou vandag gelees het. Paulus doen amper presies dieselfde. As hy hierdie perikoop met hierdie kragtige woorde begin, julle was dood gewees en as gevolg van julle oortredings en sondes was julle dood gewees. Hy wil hê die leser moet hulle self kan indink hoe die lewe moet wees of hoe die dood moet wees as gevolg van ons sondige optredes. Dankie tog, hy gebruik die woordjie was, om daarom net vir ons so 'n bietjie hoop te kan gee, om te weet dat daar vir ons uitkoms tog op die horison lê. Nou hierdie gedeelte wat ons vandag gelees het, is seker een van die mees aangrypende gedeeltes in al van Paulus se werke en briewe. Want wat Paulus hier deel, wil vir ons iets kom bevestig en wil vir ons ook kom herinner aan iets baie besonders. Gelowiges reg oor die wêreld het natuurlik saam met my en jou laasweek Paasfees gevier. Ons het gevier dat Jesus vir ons aan die kruis gesterf het en dat hy die dood oorwin het en die sonde oorwin het, deurdat hy opgestaan het uit die graf en dat hy lewe. En daarom kon ons en het ons saam met miljoene Christene reg oor die wêreld bely en gesing en het ook vir mekaar gesê, Jesus Christus is die Here. En hierdie teks kom bevestig ook hierdie waarheid vir ons. Maar dit wil ons ook om herinner wat hierdie waarheid vir ons kan en moet beteken. So wanneer Paulus dan nou hier aan die gemeente in Efese en vandag se Turkye skryf en hy met hierdie kragtige woorde begin van julle was dood gewees as gevolg van julle oortredings en sondes, dan wil hy hê vir hulle dat hulle self, of moet ek sê, dan wil hy vir hulle en vir ons kom bevestig dat dit nog steeds die werklikheid ook vandag is. Die Griekse woord wat Paulus hier vir sonde gebruik is die bekende woord hamartia, wat gewoon beteken om te mis hoe God wil hê ek en jy moet lewe. Ons het soms 'n bietjie van 'n wanindruk wanneer dit by sonde kom. Baie van ons dink baie keer dat dit net gepaard gaan of dat sonde net spesifieke dinge is wat ons nie moet doen nie. Ons moet nie moord pleeg nie, ons moet nie steel nie, ons moet nie vloek nie, ons moet nie te veel dobbel nie, ons moet nie aan verslaaf wees nie. En so kan ek aangaan om nog 'n paar enkele belangrike goeders te noem wat ons baie keer dink, dit is wat sonde is. Maar hierdie woord wil vir ons veel meer waarsku oor die manier hoe ons lewe. Hoe lyk ons leefwyse? As wat dit net ons aandag dalk wil kom vestig op spesifieke dade wat sonde is. Byvoorbeeld, watter soort vriend is jy? Is jy iemand wat ander beskinder, afskryf vir geen rede nie, of wat jou vriende misbruik? Of is jy 'n vriend wat daar is vir jou vriende en iemand op wie hulle kan staat maak? Dit het te maak met jou lewenswyse. Nog 'n voorbeeld is, watter soort kerel, meisie of man of vrou is jy? Verniel jy jou verhoudingsmaat deur hulle af te kraak met woorde, hulle te misbruik om jou eie behoeftes te bevredig? Of ondersteun jy jou verhoudingsmaat en help hulle om die pragtige potensiaal wat in hulle is, na vore te bring? Jy kom agter, dit het te maak met 'n manier van lewe. Nog 'n voorbeeld. Hoe tree jy teenoor ander mense op? Is dit met 'n beter wetigheid of met 'n stuk hoogmoedigheid waar jy neerkyk op ander mense? Of is jy iemand wat betroubaar, eerlik en vriendelik teenoor ander is? Dis 'n manier van lewe, elke dag. En dan 'n belangrike voorbeeld om ook te noem. Hoe lyk jou toewyding aan die Here, as jy dan nou bely dat hy die Here van jou lewe is? Is dit leefwoorde met geen aksies wat daaraan gekoppel word nie?
bid nie regtig nie, wil nie regtig Bybel lees nie, sing een ding op 'n Sondag by die kerk en tree op 'n Maandag heeltemal die teenoorgestelde op, of probeer jy elke dag toegewy aan die Here te leef, deur hom deel te maak van dit waarmee jy ook besig is. Het sy dit met jou studies is, met jou werk, met jou verhoudings ensovoorts. Dit het te maak met 'n manier van lewe. Vriende, wat Paulus nou hier doen is om vir die eerste hoorders en vir ons, vir my en vir jou vandag, bewus daarvan te maak dat sonde baie maklik en baie vinnig die manier hoe ons lewe, ons leefwysens kan beïnvloed en oorneem. En waarvan hy ons dan bewus wil maak, is dat so 'n lewe, een wat deurtrek is met sonde en die punt mis van wat God vir ons en met ons lewens vir ons beplan het, dat dit daarop uitgeloop het op 'n sinnelose lewe, wat dood voel en is. Een wat besteel is van vreugde, vriendelikheid en lewe. Maar dan vriende, dan kom ons seker by die hoogtepunt van hierdie teksgedeelte wat ons vandag gelees het. Paulus kom herinner ons tog ook daaraan dat as dit die werklikheid van jou lewe is, dat daar vir ons 'n uitweg is, dat daar 'n ander opsie, 'n ander lewe, 'n nuwe lewe vir ons moontlik is. Een wat nie die doel mis nie, maar kan word en wees presies soos God dit beplan het om te kan wees. Maar hier is die kikker. Jy kan nie jouself daaruit kry nie, of daarby uitkry nie. Net God kan jou daar kry. By my vorige gemeente het ons hierdie vashou krisis gehad. En ons het hierdie onder andere altyd vir die babas gegee wanneer ons gemeente hulle gedoop het. En dan het ons altyd die gemeente self ook herinner by die doop, dat dit nie gaan oor wat ek en jy doen nie, maar dat die doop ten diepste daaroor gaan oor wie God is en wat God kom doen, en dat God die een is wat 'n inisiatief neem om self nader na ons te kom, om ons te kom kies as sy kinders. En dan het ons hierdie vashou krisis altyd uitgebeeld met 'n oop hand, en hierdie krisis dan binne in daardie oop hand gaan sit. En het ons vir mekaar gesê, God kom plaas sy genade vrylik in jou hand. Niks wat jy kan doen, kan dit van jou wegneem nie, want dit is God wat dit daar vir jou kom plaas het, en dit is God wat dit vir jou kom gee het. En hierdie teks beklemtoon dit ook vir ons. Vriende, Paulus kom herinner gelowiges soos ek en jy, soos die gemeente in Efese, dat ons nooit vir God kan kry iewerster nie, maar dat God ons kom kry het. En dit is wat belangrik is. En dit is wat ons weer moet hoor. Ek en jy kan nie vir God kry nie, God kry ons. Hoekom? Die teks sê vir ons eintlik so mooi, uit sy liefde en barmhartigheid kom gee hy vir ons sy genade en 'n nuwe lewe. God het nie gewag tot die mense beter was of minder gesondig het of dat hulle lewenswyse eers begin verander het nie. Nee, God kom self en hy kom red met sy genade, wat hy keer op keer in elkeen van ons se oop hande kom plaas. Hoor net weer wat Paulus sê, vers 5. Daar is deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredings lewend gemaak. En dan gaan die vers verder en sê, uit genade is julle gered. Vers 8 sê hy vir ons, julle is inderdaad uit genade gered. Hierdie redding kom nie uit julleself nie, dit is 'n gawe wat God aan elkeen van ons gee. En in vers 9 gaan Paulus dan verder deur om te sê, dit kom nie uit julle eie verdienste uit nie. Maar dan vir ons bevestig dat dit net God is wat dit vir ons kan gee. Dit is net God wat red en weer lewendig kan maak. En hy doen dit deur sy genade wat hy vrylik en vanuit sy liefde en barmhartigheid teenoor ons kom gee. Maar nou weet ek mos ook, hier is van ons wat sukkel baie keer met hierdie gedagte, dat God dit net vir ons kom doen, dat hy dit vrylik vir ons kom gee, dat hy ons kom red en kom verlos, sonder dat ek eintlik enigiets hoef te doen daarvoor. Nou, wat ons net hoef te doen, is om dit met ons hele hart te glo. So hoekom sukkel ons om dit werklik vir onsself te kan glo? Want hierdie wêreld waarin ons lewe is transaksioneel. As ek dit of as ek dat doen, dan weet ek kry hierdie. Ek moet soveel betaal vir my Netflix subscription, dan kry ek unlimited hoeveelheid movies en series as wat ek kan kyk. Ek moet iets doen, dan kry ek iets. Maar hier kom sê Paulus vir ons, nee, dit werk nie so nie. Ons het niks om op trots te wees nie,
Want ons redding en ons verlossing kom nie uit ons eie verdienste uit nie. Dit kom nie uit ons eie goeie werke uit nie, of waar ons God se arm probeer omdraai of hom omkoop nie. Dit kom net van God af, deur die genade wat hy aan elkeen van ons kom bewys het. So wat kan ons wel doen? Ek het nou verduidelik hoe ons vir die babas in ons gemeente, wanneer ons hulle gedoop in die vorige gemeente, wanneer ons hulle gedoop het, hierdie vashou kruise gegee het en die gemeente herinner het, dat dit God is wat sy genade in ons hande kom plaas, dat dit God is wat sy genade, liefde, vergifnis in ons hande kom plaas en dit vir ons kom gee, en dat hy die een is wat inisiatief neem en na ons toe kom. Dat niks wat ons doen, kan dit van ons al wegneem nie. Hoekom? Want is God wat dit aan ons gee. Maar dan het ons ook hierdie selfde kruisie gevat by die vorige gemeente, wanneer die jong mense belydenis van geloof afgelê het. En ons het hulle herinner daaraan dat God dit vir hulle kom gee het en dat God dit in hulle hande geplaas het. Maar dan het hulle 'n keuse om te maak. Gaan hulle dit vir hulle self aanvaar of nie? Gaan ek my hand toemaak en dit wat God vir my kom gee het, my eie maak en vanuit dit leef en toelaat dat dit my lewenswyse, die manier hoe ek lewe verander? En as ek doen, dan lyk die manier hoe ek optree en omgaan met my vriende, my huweliks of my verhoudingsmaat, die vreemdeling wie elke dag oor my pad kom, en my verhouding met die Here natuurlik anders. Dan is dit baie meer in lyn met die doel wat God vir ons lewens het, wat is om die goeie nuus uit te leef en die koninkryk van God elke dag stukkie vir stukkie te laat deurbreek in ons lewens en in ons verhoudings, deur die manier hoe ons optree en omgaan met ander. 'n Lewe wat dit vir homself aanvaar, wat sy hand kan toemaak en vir homself kan toeëien, is een wat Paulus dan vir ons in vers 10 leer, 'n lewe van dankbaarheid teenoor die Here opneem, en wie se daarin optredes anderster lyk, en anderster begin lyk, as wat die wêreld doen. Terwyl iemand wat kies om hulle hand nie toe te maak nie, natuurlik nie hierdie genade van die Here af ooit sal verloor nie, want is God wat dit vir hom gegee het, maar wie se lewe altyd 'n gevaar sal loop, dat hulle lewenswyse die punt gaan mis, soos wat God dit vir hulle bedoel het om te wees. Vriende, wat 'n besonderse teks het ons nie vandag gelees nie. Dis een wat jy hierdie week weer en weer moet gaan lees en weer met die Here oor moet gaan praat en weer die Here oor moet gaan prys, omdat hy uit sy liefde en barmhartigheid aan my en jou vrylik sy genade aan elkeen van ons kom gee het. En daar is my gebed vir jou hierdie week, is dat jy dit wat God vir ons elkeen kom gee, dat jy dit vir jouself sal kan neem en vir jouself sal kan toeëien en hierdie oop hand waarin die Here dit kom plaas het, vir jouself sal kan toemaak, sodat jy dit vir jouself ook kan neem. Natuurlik, sodat jou lewe sal kan getuig van die goeie dade waarvoor die Here jou lewe bestem het. Amen. Ek nooi jou dan nou uit om saam met my dalk hierop te reageer. As jy dalk voel, jy het lanklaas in jou lewe jou hand toegemaak, jy het miskien nog nie jou hand toegemaak om dit te aanvaar wat die Here reeds vir jou gegee het. Nou nooi ek jou uit om in hierdie oomblik te gebruik om jou geloof saam met my hart op te bely. 'n Geloofsbelijdenis vra dan van ons dat dit wat die Here vir ons gee, dat ons dit eie maak en dat ons sê, Here, dat ons dit nie sonder U kan doen nie. Ons kan dit nie sonder U genade en sonder U krag doen nie. Maar wat ons wel weet is dat ons saam met U hierdie nuwe gedeelte van ons lewe, hierdie onsekere toekoms wat nou vir ons voorlê, dat ons dit saam met U wil aanpak en dat U belangriker van alles, of die belangrikste van alles, die Here van ons lewens is, waarlik die Here van ons lewens is. Op die skerm gaan die apostoliese geloofsbelijdenis nou verskyn en ek nooi jou uit om dit saam met my hart op te bely. Kom ons bely ons geloof dan nou saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vandag was dit vir ons goed gewees
om onsself weer te vestig op U woord, Here, waar U vir ons kom sê, dit gaan nie oor wat ek en iemand anders doen nie. Dit gaan nie oor waar ons U probeer beïndruk met al ons goeie werke en die mooi en die, soms net Here, wat ons dink goed is wat ons doen nie. Dit gaan, Here, oor wat U vir ons kom doen. Daai een sinnetjie, Here, dat ons kan nie vir U vind nie, U kom vind elkeen van ons, is so waar, het my hart so diep aangeraak, Here. Want soms is ons so op soek na U in hierdie gebroke wêreld en daarom doen ons sekere goeders of glo ons ander dinge is belangrik, maar ons vergeet, Here. U maak U belofte vanuit U verbond uit, vanuit die geskiedenis uit, Here, dat U ons elkeen kom kry. En nog meer as dit, Here, vanuit U barmhartigheid en vanuit U groot liefde vir elkeen van die kinders, kom gee U, kom skenk U ook nog U genade aan elkeen van ons. Dankie, Hemelse Vader, dat ons vanuit U genade kan leef. Dankie, Here, dat U ons oorweldig met U genade. Maar my gebed is, Here, mag ons nou toelaat, Here, dat ons U genade vir onsself ontvang. Dat ons dit toeëien in ons eie lewens, sodat ons vanuit dit werklik waar kan leef. En dat die manier kan verander, Hemelse Vader, hoe ons kies om elke dag om te gaan, in al die verskillende verhoudings waar ons elke dag leef. Mag dit die manier verander hoe ons omgaan met die vreemdelinge wat elke dag ons pad kruis, met die vriende met wie ons elke dag tyd spandeer, in die verhoudings waarin ons elke dag leef, maar nog meer belangrik, Here, die verhouding waar ons ook met U staan. Mag U genade dit ook vir ons kom verander. Here, ek bid sommer net vir elke persoon wat ook nou na hierdie uitsending kyk, Here, U ken hulle harte, U weet waar hulle is, en U weet ook, Here, wat hulle ook nodig het op hierdie oomblik. Daarom bid en vra ek, mag hulle voel hoe U genade hulle omvou. My Heilige Gees mag ook voel hoe U besig is om iets binne hulle wakker te maak, wat hulle help om nog nader aan U te kan groei, nog meer U wil vir hulle lewens te kan leef. Ons bid dit alles net in die heilige naam alleen. Amen. Vriende, ek wil vir jou vooral herinner dat jy welkom is om in die comment gedeelte van hierdie YouTube uitsending te gaan kyk van al ons afkondigings of om na ons sosiale media of ons webwerf te gaan kyk waarmee die gemeente besig is. Daar's 'n klomp dinge waarmee ons jou hulp nodig het. So gaan kyk gerus en doen dit sommer ook bidend om te hoor waar die Here jou miskien wil gebruik. Jou gawes, jou talente, dit wat jy dalk kan bied of kan gee. En dan nou wil ek ook vra dat jy ook die Here dan sal dien hierna met jou offergawes deur om op die SnapScan link te klik. Ontvang asseblief die seën van die Here en jy is welkom jy hande so in 'n bakkie te maak sodat jy dit vir jouself kan toeëien en met jou kan dra in hierdie week wat vir jou voorlê. Wanneer jy nou vandag uitgaan, die wêreld in, hierdie week gaan aanpak, mag jy dit glo dat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die oorvloedige teenwoordigheid van die Heilige Gees met julle elkeen sal wees en sal bly. Amen. Mag jy 'n geseënde week hê. Ons sien jou weer volgende week.